Johan. Hallo. Kom in. Hoekom het jy my nooit gesê nie? Kom in dan, gesels ons. Ek wou. In die begin het ek gedink ek sal net 'n ruk weggaan. Ek wou hom net skrik maak om laat besef wat hy aan my doen. Maar toe bly hy weg. Hoe meer tyd ek weg van hom spandeer het, hoe meer het ek besef hoe goed dit vir my was. Goed dit was vir jou. Ek het met Thuis selfsugtig opgetree, ek besef dit. Maar jy moet verstaan. Elke dag saam met daai man. Was hel gewees. Ek kon my saamgevat het. Ek kon nie. Hy sê ons kom soek het. Hy was wreed teenoor my, maar hy was 'n goeie pa vir jou. Hy kon vir jou sorg. Kyk na alles wat jy vandag het. Ek sou dit nie vir jou kom gee nie. Ek moes jou gesê het, al lank al. Maar ek het geglo, dis beter as jy nie hierdie dinge van hom weet nie. Ek het geglo seun met 'n goeie verhouding met sy pa. En jy het. Maar jy het net verdwyn. Ek verwag nie dat jy my moet vergewe nie. Wat ek gedoen het is nie reg nie. En as dit te veel is vir jou om te aanvaar, dan is dit so. Ek dink nie ek verstaan dit nie. En ek weet nie of ek ooit gaan nie, maar ek dink van nou. Miskien van nou wil ek jou om ons te beter leer ken. Dit sal vir my baie lekker wees. Ek het nog ver om terug te ry. Natuurlik. Het jy daar koffie? Natuurlik. Dit sal help. Ek dink jy moet sommer iets eet. Okay.